kombuis word met trots geborg deur Van Loferen Wyne. Meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Goeiemôre julle, my naam is Isel Hofman en ek is 'n leefstylchef en dit is daarom nou amper lentedag. So vir oggend se resep het ek besluit, as jy dalk nie weet wat om Saterdag vir lentedag op die braai te gooi nie, is hierdie resep regtig ideaal. Hy gaan beïndruk en miskien daai spesiale persoon dan net so lekker beïndruk as jy vir daai persoon sê, maar dit pair lieflik saam met Van Loferen se Merlot. Nou kom ons hardloop dan gou ouer gewoonte deur die bestanddele. Nou ons gaan vandag van 'n pan in die agtermyse pot gebruik maak. Ons gaan 'n marinade maak wat ons met fyn gekapte appelkose en rou heuning gaan maak. En dan hier in my pan het ek reeds 'n klein bietjie olyfolie. Ons gaan hom nou aanskakel en dan gaan ons die sousaties eers in hierdie pan begin braai. En intussen tyd kom ons begin dalk met die marinade want hy moet eers 'n rukkie lank stoof voordat jy natuurlik dan oor die sousaties gaan sit. Nou julle kan sien hier aan my regterkant het ek nou klaar vir ons reeds 4 sousaties voorberei. Nou dit is van skaapvleis gemaak en dan natuurlik van spriet eie of spring onions as dit hy op die rak beskikbaar is. En ek kon nie anders toe ek nou gister hierdie beautiful beautiful eie en natuurlik hierdie dis vars vye wat ek natuurlik op die rak gesien het en ek moes dit net eenvoudig vir vandag se gereg gebruik. Nou julle kan sien vir die vye wat ek gedoen het is ek het hom net in die helfte gesny. So kom ek wys gou vir julle hoe maak ons net een sousatie. Nou ek hou nogals van die vye se steeltjie dat hy kan aanbly en kyk net hoe pragtig is die kleur dan daar. En dan vir die spriet ei wat jy gaan gebruik, ek hou daarvan om net die voorkant af te sny en jy soek nogal 'n ferm gedeelte van die spriet ei. So kyk dat jy hom omtrent so daar in die helfte van sy nekkie afsny en dan weer in die helfte want jy gaan so 3 tot 4 stukkies dan per sousatie benodig. Nou vir die van julle wat dalk nou nie al op die gesonde trein is met die gedroogde appelkose en natuurlik die rou heuning nie, jy kan natuurlik hierdie marinade dan ook met appelkoos konfyt maak en as jy van 'n baie skerp smaak hou, selfs met bladjang. Nou hier het ons dan ons skaapvleis. Ek sê altyd vir mense as jy van 'n sousatie stokkie gebruik maak, hierdie het ek reeds so 20 tot 30 minute in water geweek, want jy wil daarom nou nie hierdie marinade moet aan die stokkie vasklou nie. So jy gaan nou regtig begin dan met jou stukkie vleis. En ek hou nogals vir die braai van hierdie ekstra dik sousatie stokkies wat mens deesdae op die rak kry. En dan gaan jy van die halwe vye gebruik, maar druk hom maar hierdie kant deur dat hy mooi ferm deurgaan. Soos 'n stukkie vleis, 'n vye en dan 'n stukkie spriet ei. En dan word die hele storie dan nou net weer herhaal. Das hy. En dan ons tweede vyetjie of die ander helfte as ons dit so kan stel. En dan ons tweede stukkie spriet ei. En dan ons laaste stukkie vleis. Ek dink so min of meer 100 gram vleis sal ideaal wees vir 'n sousatie. Moet dit ook nie te styf, jy weet naby mekaar ryg nie, want jy wil tog hierdie mooi van die vye moet natuurlik nou deurkom. En dan ek bind hom stop hom altyd dan net met 'n spriet eitjie aan die einde. Nou daar is ons sousatie staan reg. En dan hier in my pot kom ek wys vir julle het ek hierdie is 200 gram. Hier is die Turkse appelkose, die gedroogde appelkose wat jy op die rak kry. Ek voel hulle is meer sappig en hy's ook nie so hard soos die ander algemene appelkose wat jy dan kry nie. Hierby gaan ons dan 2 koppies warm water byvoeg. Dan sy koppie nommer 1 en dan koppie nommer 2. En jy kan dit dan net stadig begin inroer en dan gou ons ander bestanddele. Hier kom dan 1 teelepel woestyn sout in. En jy kan alles sommer lieflik gou byvoeg voordat jy dit dan op die hitte of op die stoof sit. Hierdie is 1 teelepel opgehoopte teelepel van die vars knoffel wat ons dan insit. Dit lekker daar inroer. Hierdie is 'n teelepel chili vlokkies. Kyk hoe lieflik is die kleur daarin. En dan hierdie is 3 eetlepels rooiwyn asyn. Nou, as jy dalkie van rooiwyn asyn weet nie of jy dit nie op die rak kry nie, is jy natuurlik welkom om dit met rooiwyn te vervang. Net meer rede om natuurlik wyn in die kombuis te hê natuurlik. En dan die laaste bestanddeel is dan ons 2 eetlepels rou heuning wat ons dan net gou-gou hier gaan uitkrap. Hierdie word dan op 'n lae hitte op die stoof gesit en dit word dan geprut
totdat dit begin dik word in een amper type van een bladjang basisvorm. En dan weet jy, dit is dan nou reg vir die sousaties. So ek stel voor, as jy buite braai, maak maar hierdie dan voor die tyd gaar. Vir die sousaties op die pan het jy natuurlijk net een klein beetje olijfolie in die pan. En dan is jy in vir een ding. Nou jylle van my kant af, ek sien jylle vrijdag vir ietsie soet. Maar andersens, hier is een wenresep vir lentedag. Tot weersiens.